Behoort aan te wees. Al 3. Is dit reg? Ja, is reg. Waar is hy? Goed. Nou het ons Hartlik dank. Nou het ons klaar terug. Ons het nou vanoggend so gelukkig was Chef Terry hier gewees. Aan die kombuis. Hy hou vir sy klank. Hy het die ding gekook. Erik, wat interessant is, baie dankie vir julle geduld. Die van julle klank is weg. Dankie Perry. Ek dink ons klank is terug. Dit lyk vir my so ons kan daar onder sien. So dankie Perry is vroegoggend is hy op. So daar is ons, daar gaan ons weer. Die vliegtuig ding. Ja. Jy het dit ook seker gevolg. Ek het dit ook gevolg. Ja, tragies. Was jy al by Impalala eiland gewees? Nog nie op die eiland nie. Is dit? Daarom op gesien waar hy is. Gesien waar dit is. Daar's by die Zambezi. Die tydelike of die ondersoek dui daarop dat die vliegtuig die vlieënier Nicole Mini het opgestyg en volgens hierdie verslag hier het sy links, hulle praat van 90 grade. Het sy links geswenk met die vliegtuig na opstyg, maar die vlerk het toe 'n boom getref. En dan kan 'n mens nou dink hierdie tolaksie. So as sy nou links geswenk het en die boom getref het en exactly, presies dit. En toe met die neus in die water in. Maar die engine met die inpak het afgebreek. So sê so volgens die ooggetuie het die linkervlerk 90 grade afwaarts gewys en 'n boom naby die rivier getref, waarna die vliegtuig naby aan die oewer in die rivier neergestort het. Nou gelukkig was daar mense gewees, daar was 'n ooggetuie en die guides wat hulle kom aflaai het en hulle bagasie kom aflaai het, was ook naby gewees. En hulle het onmiddellik toe na die rivier gehaas en op daai stadium kon hulle hulpkrete hoor van die insittendes, wie dit ook al was, maar die vliegtuig, die wrak was al reeds onder die water. En hulle probeer toegang kry om die mense uit te haal, maar hulle kon nie. Dis 'n baie hartseer storie daar. Dis 'n baie hartseer storie. As ek dit reg verstaan, dan het die vliegtuig so en dan was die vlek 90 grade. 90, maar 90 grade is baie erg, né? Dan is al klaar iets verkeerd as jy my vra. Maar ek is nie 'n vlieënier of nie of 'n investigator nie. So maar jy's heeltemal reg. As mens daaroor dan moet dit klaar so gedraai het. Ja, net nadat jy opgestyg het. Dan klink dit nie reg vir my nie. Dit sal interessant wees om te hoor wat die mense sê. Julle kan gerus bietjie vir ons skryf wat julle dink, maar 'n narratief baie welkom vanoggend. Die ander voorblad nuus vanoggend is maar net Trustco Bank, lyk my is in die moeilikheid, sê maar net Trustco Bank bloei reeds vir jare en Bon het 'n likwidasie aansoek ingedien. So dit gaan nie goed nie. TBN, Trustco Bank in Namibia, bedryfsake sonder 'n goed gekeurde, volhoubare besigheidsplan en genoegsame kapitaal om die plan uit te voer. So dit lyk my maar kookwater daar. Vervolgstorie. Ja, nee, dit is so. Ja, en dit kom al 'n tydjie, nee, Erikie, as ons daarna kyk. Sal ook nog 'n tydjie in die gang wees. Ja, ek weet nie of jy vir Dani geken het, Dani van die Republikein, Dani Boysen. Hy dis die redakteur van Republikein, daar is 'n foto. Ja, foto. So Dani Boysen het gesê hy gaan uittreë en hy gaan in sy hoedanigheid word afskeid geneem vir hom. Ons sê vir Dani baie sterkte vir die toekoms en wat hy gaan doen. Ek dink hy het goeie werk gedoen in sy tyd wat hy daar was. Hy is seker geregtig op sy rus. Ja, nee natuurlik. Ek het lank genoeg gedoen. 20 jaar media, nee, is dit lank tyd. Ja. Dan het jy definitief grys hare. Verseker. So ons praat van 'n klomp aktiwiteite hierdie naweek. Dis nou Oktoberfees. En ek gaan nou iets sê maar met baie trots. Julle Duitsers of Duitse gemeenskap is seker trots op die feit dat hierdie jaar gaan een van die grootste Oktoberfeeste wees. Maar dis eers einde van die maand. Dis eers einde van die maand. Ja, dit klink asof dit 'n groot fees gaan wees. Ja, met alles wat daarmee gepaard gaan. Want daar was nou vir 2 jaar, was daar niks nie? Dis reg. Heeltemal reg. So 2 of 3 jaar. So ons laaste day of the old wheelers was 2019. So ek neem aan ook lang tyd. Ek neem aan Oktoberfees is ook 2019 laas gewees. Ja. Want dan met corona gebeur en niks feeste was daar. Absoluut niks nie. Maar brouery het ingestem en natuurlik 'n klomp ander borgers daarmee saam om hierdie jaar
al die tradisionele orkeste te bring, al die kompetisies te bring, daai alles wat daarmee gepaard gaan. Dan is daar ook 'n groot musiekgeleentheid in die Kalahari aan die gang. Dit begin vandag en môre op die plaas Veronica naby Bloemvelde. Daar's 'n klomp kunstenaars wat optree, kom ek gee gou vir julle. Wynand en Cherie tree daarop. Sint Pieter, die Kalahari Radio Orkees, Petrus Ludwig, Leon Jacobs, John Rock Prophet tree daarop, goeie vriend van my DJ Chopper, CJ Jacobs en so meer. 'n Klomp aktiwiteite ook vir kinders wat daar aan die gang is. So, dis nou nog 'n ding. Ek wil voordat ons interessante koerant vandag, julle moet 'n bietjie moeite doen en gaan lees. Eric, voordat ons nou gou gesels oor julle dag, wil ek tog net gou vir ons natuurbewaring ouens wat regtig waar moeite doen en wat 'n liefde het vir die natuur. Ons het 'n bydrae van Salmon Vermaak op 'n gereelde basis. En daar's 'n klein promotjie wat ek wil stuur. En ek wil dit graag vanoggend sommer vroeg wil ek dit speel. En dan vir die van julle wat belangstel in hierdie kursus vrywilligers, julle kan inskryf, gaan kyk na die webwerf en so meer. Maar kom ons luister gou na Salmon se dogter vanoggend. En ek wil hê julle moet as julle belangstel iemand ken wat sou belangstel, veral ons jong mans, jong vrouens wat so 'n bietjie avontuur soek. Kom kyk gou hierna. I'm the daughter of Salmon Vermaak, who is the person who started the ranger training and Namibia wildlife protection. I've always been a huge lover for nature, and it started probably with my father introducing me to when I was very young. We went horseback riding in the field when I was 4 years old, and he's been teaching me from a very young age about the spoors, the tracks, the different animals, the birds, the trees. As I grew older, the love for nature just grew with it. Obviously, when you start educating yourself what's going on in the world, you feel much more inclined to have a purpose and to be part of the solution instead of the problem. To educate people where you can, you're trying to leave a mark behind, in a sense, because there's a big need for it. I wish and I hope that more children could grow up like that, because you create a love, a deep love for the environment and for every little thing you see, whether it's a rhino or a little mouse running in the kitchen. We tend to focus a lot on the endangered species, the big elephants and the rhinos, but it's important not to forget about the little things, all part of building that love and the motivation. I'm very excited for Namibia Wildlife Protection and for this beautiful camp we have, Camp Rhino in Namibia, and the opportunity we are providing for young people to come and learn about being a proper anti-poaching ranger, going through the whole curriculum, doing the military-based training, leave a legacy behind where you can say one day, I've actually made a difference. My kids can see rhinos today because I was part of the solution and not part of the problem. Eric, daar sy Karmie, pragtige kind daarso, Salmon Vermaak, hulle doen baie goeie werk. En vir ons jong mense, weet jy, ons was, ek en Kafie was nou, onlangs was ons by daai kampterrein gewees, daar waar die opleiding plaasvind. En die hoeveelheid jong manne wat daar is. En van hulle het die ouers gesê, ek wil graag hê my kind moet deelneem hieraan. Want dit gaan vir bewaring, dit gaan opleiding van hierdie ouens. Ja, nee. En dan was daar ook dames gewees. So, ouens asseblief gaan na daai webwerf toe en gaan kyk na die inskrywingsdatum. Ek praat onder korreksie, maar ek dink is die 21ste November daar rond. Ons sal in elk geval volgende week dit weer herhaal by geleentheid. Maar as daai inligting julle tikkel, onthou net hierdie program gaan na die Coffee Lime altyd op YouTube. So julle kan altyd weer teruggaan en gaan kyk hier, maar Karmie, ons het vir Karmie hier gehad, sy kom gesels en ons het by Salmon gekuier. Eric, ons is terug vandag. Nee, ek moet nou by sê,
Kalfie kyk nou vir ons. Terry, weet jy, Terry staan aan die ander kant van die kamera. Kalfman lê nou in die bed nog met koffie en hy word nou bedien. Hierdie tyd van die dag. Hierdie tyd van die dag. Nou ons ek gaan nou maar sê ons Maar as ons vanaand in die bed lê, dan is hy nog aan die gang. Dan is hy nog aan die gang. Ons het vir Eric Detering, hy is deel van die Old Wheelers. En mense ken die Old Wheelers plek, die klub. Baie ons gaan so toe net vir ietsie om te drink, baie ons gaan eet net lekker daar. Maar julle het 'n besonderse dag aan die gang. Kom ons kyk gou gedaan na daai poster van julle. Day of the Old Wheeler. Day of the Old Wheeler, yes. En dit is nou, dis môre. Dis môre. Dis môre. Die oorsprong van die Day of the Old Wheeler dit was 'n dating dag. Basies alle nuwe voertuie of al die voertuie wat in daai tyd gerestoreer is of in 'n jaar gerestoreer is op daai dag voorgestel, bekendgestel en gedate. Ja. Dit was die oorsprong van die dag. Dit gaan nou amper 20 jaar terug. Wanneer die Old Wheelers begin? Die Old Wheelers Club bestaan al van 1986 af. Okay. Die idee agter die Old Wheelers is om die geskiedenis van die voertuie, motorfietsse, karre, donkiekarre, trokke, alles. Ja. Ossewa en so aan, om dit te behou en die gebruik van historiese voertuie te bevorder. Ja. En hoeveel kon sê maar Old Wheeler eienaars is daar tans in Namibia? In Namibia, ons getalle wissel natuurlik. Ons het oor die 500 lede. Ja. Nie alles is natuurlik vol lede met voertuie. Ja. Daar is so 200 eienaars of full members met voertuie wat dan by die klub is en ook redelik aktief is. Nou dan moet 'n kriteria wees. Daar's sekere voorwaardes as jy by die Old Wheelers Club wil aansluit. Hoe werk dit? Almal is welkom. Ja. Ons het ons het meer as twee kategorieë membership. Dit is 'n social member of is 'n full member en dan by die full members, international members, country members en so aan, afhangende van waar jy bly. Maar dit is nie net vir windhoekers nie, dit is vir die hele Namibië wat kan deel word van die Old Wheelers Club. Social members is die mense wat nie voertuie het nie, maar die belange van die klub op die hart het of sommer net geniet om by die klub te kuier. Ja. En dan full members is die mense wat voertuie het en wat deelneem aan die byeenkomste. Nou, 'n voertuig ouer as 25 jaar kwalifiseer om deel te word van die Old Wheelers Club. Okay, het hy 25 jaar ouer, het hy spesifieke status en wat ek daarmee vra is hy kwytgeskel van jou gewone lisensies? 25 jaar is 'n standaard voertuig. Okay. Moet nie gemodifiseer wees nie, dit moet 'n standaard voertuig wees. Ja. Period correct. Wees nie. Hy moet nog padvaardig wees. Hy moet padvaardig wees natuurlik. Om enige deel te neem by enige event moet ons voertuie padvaardig wees. Ja. Waarvan jy gepraat het is ouers karre wat ouer as 40 jaar Jou is. veteraanstatus of so iets. Dis 'n veteraanstatus en dit is voertuie wat nie in daaglikse gebruik is. Dit is voertuie wat jy so af en toe gebruik vir 'n byeenkoms of miskien om 'n troue te ry of so iets. Die kan jy dan aansoek doen vir 'n special license. Jy moet dan 'n volle paid-up member wees by die Old Wheelers Club en dan kan jy daai status kry vir die voertuig. Maar daai voertuig mag nog op die pad gaan. Hy moet op die pad, hy moet op padvaardig wees. Ekskuus jy het dit gesê. En hy moet maar ja, om deel te neem by ons byeenkomste 25 jaar of ouer. Goed. Ek wil 'n bietjie praat oor byeenkomste. Ek wil net gou ook môre hierso vir Sonja Bretschneider. Sy het ook ingeskakel. Baie dankie vir julle bydraes. Die Suid-Afrikaners baie welkom, die van julle wat vanoggend kyk. Is baie lekker en maak nie saak waar jy in die wêreld is nie. Ek dink as julle nou nog op die vliegtuig klim, gaan julle môre hier kan. Julle kan môre hier wees vir die Old Wheelers. Dis pragtig. Boonbehalwe die gebou wat baie mooi is, julle perseel is baie mooi. Ja, en vir 'n dag soos die is natuurlik die biertent daar. Daar's addisionele tapping units, so daar gaan genoeg bier wees, daar gaan kos wees. Ja. Sê gou vir my hoe 'n kar word geraffel. Regtig? Ja. Okay, vertel gou so, hoe laat begin julle môre? Ons begin van 10:00 af, die hekkebak van 10:00 af ook. Ja. Voertuie word van dag af dag geparkeer. So enige iemand wat vandag nog Old Wheelers toe kom of so iets, asseblief, as jy jou kar daar los,
mag jy binne parkeer, enige iemand anders asseblief parkeer buite. Ja. Daar is addisionele wagte. Ja, ja. Ja, en Baie kos. baie kos. Kos is daar. Kos is daar. En die vermaak is eintlik maar mense wat tussen die ou voertuie deurstap en kyk. Deurstap, gesels met die eienaars en so aan en ja. Die ou brandweer is daar, ou Mercedes brandweer is daar. Ja. Daar is 'n klein speelplek hier. Die kinders kan by die speelplek Ja, speel. Ja. En ja, net nie asseblief van die voertuie vat nie. Dis die enigste voorwaarde wat ons het. Respekteer die karre, kyk na die karre, maar asseblief nie met die vingers kyk hier. Hoorie Erik, jy praat van aktiwiteite. Die Old Wheelers Club. Dis 'n aktiewe klub en julle het ook, as ek dit reg het, rallies van tyd tot tyd. Wel, dit is nie rallies nie. Rallies gee 'n verkeerde indruk. Okay. Dit is outings. Goed. Ja, ons is 'n baie aktiewe klub. Ons het gemiddeld een aktiwiteit 'n maand. Partykeer is dit net binne Windhoek, uitrit binne Windhoek. Partykeer is dit buite Windhoek. Ons het een keer 'n jaar breakfast run, ons het een keer 'n jaar wat ons noem grab a granny. Dit klink my lekker. Ons moet op daai jy moet kom gesels oor daai en ek is reg. Grab a granny, dit is basies waar ons na die ouete huise toe gaan en die ou mense nooi vir 'n koffie en koek. Vat hulle met 'n vinnige uitrit met ons karre. Wat eindig by die Old Wheelers Club en die lede of die dames van ons klub maak koffie en koek, dan vir hulle bereid en ja. Ek wil nog ek sien net hier so Rudy de Waal, baie welkom Rudy vir dat jy ingeskakel het. Ek wil nog weet boonop die aktiwiteite, is daar in die Old Wheelers kategorieë? Jy weet waarin mense kan meedeel as dit kom by 'n kompetisietyd. Met ander woorde, ek praat nie van motorfietsse nie, natuurlik is dit 'n kategorie op sy eie. Maar byvoorbeeld kleiner voertuie, groter voertuie, trokke, is daar kategorieë waaraan jy kan deelneem? Of hoe werk dit? Nee. Ons outings is altyd so gemaak dat dit vir alles oop is. Party van die outings is navigator. Wat is 'n navigator? Ja, navigator. Navigator van voordeel. Dan is natuurlik 'n motorfiets nie die ideale voertuig nie, maar ons het 'n paar lede wat ook selfs dan op 'n motorfiets deelneem en hulle roetes skedule voor hulle het en soms in die ry die antwoorde inskryf. Maar dit is meestal so dat jy kan enige voertuig kan jy deelneem. Ja, jou boet Christian het eendag vir my gesê of vertel dat daardie roetes of ritte of uithou ritte wat julle doen buitekant Windhoek na dorpe toe raak baie kompeterend. Dit is baie kompeterend. Wat ons doen is dit is wat die mense noem 'n regularity event. Ja. So jy kry 'n voorgeskrewe spoed wat jy moet ry van punt A na punt B. Ja. Maar punt B is miskien nie net 'n baie duidelike punt nie. Dit is nie Windhoek 40 km of wat ook al nie. Dis 'n boom of is 'n kalwit. Ja. So as jy reg gery het met die regte spoed, dan sal jy weet dat nou hier by hierdie punt by punt B moet jy nou die spoed verander 'n kilometer of 'n myl meer of minder of wat ook al tot punt C. Interessant, baie interessant. En tussenin kan 'n kontrolepunt wees. Ja. En hy het die tyd wat jy daar moes aankom en hy vergelyk dit dan met dit wat jy daar gedoen het en jy word gepenaliseer per sekonde voor of na die tyd. Ja. So en dan dit raak baie kompeterend en jy ry baie stadiger as jy natuurlik met 'n moderne kar op pad is, maar ek glo my dis die vinnigste wat jy tussen twee plekke ry. Want jy is so gekonsentreerd, jy kom natuurlik gefokus. Goed, julle nog gou een of twee advertensies, dan gesels ons nog met Eric en dan so oor 'n paar minute is Chef Terry aan die woord. At Vintage you can now even buy your charcoal, your blitz, and your brywood straight from the bar. Buy yourself one of our new juicy bry packs, vorst packs, or steaks. And make use of our new bry tables, our new built-in bry, or in our mobile bry drum outside. Vintage Bar and Grill. Always a good time. Ons is weer terug by Eric. Kom gesels weer Old Wheelers gou. Ek wil baie graag hier 'n bietjie meer vertel oor die
dit wat jy kan wen, en ouens wat dalk op 'n laat oomblik dalk wil inskryf of karre bring. Jy hoef nie in te skryf vir die Day of the Old Wheeler. Die Day of the Old Wheeler is oop dag. Ja. Almal is welkom. Lede van die Old Wheelers Club, vriende, gaste, enige iemand is welkom. Ja. En asseblief, as jy kar het wat ouer as 25 jaar is, bring hom. Jy kan hom bring. Ons vra net asseblief bring hom voor 10 uur en laat hom ten minste tot 4 uur by ons. Jy is welkom die dag dan saam met ons te geniet, of as jy nie kan nie, los net jou kar. Soos jy hoef nie 'n lid te wees van die Old Wheelers Club. Ja. Stel hom net in toe. Ja. Ja, soos altyd by hierdie Day of the Old Wheeler het ons 'n kompetisie. En dis weer 'n kar wat gewen word. Dis 'n 1958 Morris in 'n goeie lopende toestand. Goed. So, Wat as moet jy hom doen? Wat moet jy doen? Jy moet 'n loetjie koop. Jy koop loetjies dan. Jy Ja. koop 'n loetjie. Daar is nog loetjies beskikbaar. Dit word by die Day of the Old Wheeler verkoop. Die kar staan daar so. Ek het hom gister weer hoor loop. Is dit die ronde Morrissies? Hy is die klein Morris Morris 1000. 4 sitplek. Ek het so enetjie gehad, jare gelede, so geeletjie. Dis ook 'n baie goeie startermotor vir 'n old wheeler. As jy begin met old wheelers, dit is 'n ideale voertuig vir so iets. Min werk aan hom of Ja, eenvoudige klein enetjie. Ja. Ja. Nou sien, En daar's natuurlik nog ander pryse. Daar is 'n naweek van Gondwana, daar is Van Listed gesponsor en ja, daar's baie pryse. Ek het nie die hele lys nie, maar dit is 'n lang lys van pryse. kyk ou Joep Nel het nou hier gestuur. Hy sê nou is daar nie weer 'n lucky draw vir 'n ou kar nie. Joep, ons het dit nou geantwoord. Maar nou sê hy blou Morris. Blou Morris Joep. En nou sê hy nou ek is die naweek nie hier nie, maar ek dink ek en Joep moet 'n deal aangaan. Miskien moet ek nou die kaartjies koop. Ja? Jy weet, nou moet ons nou net besluit watter R200 is watter R200. Dit gaan 'n affære afwees, maar ek en Joep moet dit nou besluit. Jy weet dit, hier kom nou 'n ding. En dan Victor de Kok, môre week, hy kyk ook vandag saam met ons. Ons kry die boodskappe in Joep, miskien moet jy die kaartjies gaan koop voordat jy gaan. Jy kan namiddag kom, die Old Wheelers is oop. Daar's hy Joep. Ons is van 1 uur af, is ons in volle gang daarso. Daar is ook merchandising, T-shirts, hierdie is van 2019. O ja, dis mooi. Ek het dit gesien. Definitief. Dit is van vanmiddag, ek dink van 3 uur af is die winkel oop. Caps, T-shirts, daar's 'n klomp goeders wat. En dan se koue bier vanmiddag. Bier is vanaf 11 uur vandag al beskikbaar. Lekker. Bier is daar. Lekker. Net nog vinnig, ja. Ja, jy is welkom. Wat van borg en so. Ek wou nou net sê, so 'n dag kan natuurlik nie plaasvind sonder 'n klomp ondersteuning. En eerstens, en dit moet ons loof, die meeste loof, die lede van die Old Wheelers Club wat dit opgebou het, wat georganiseer het, wat nou al vir weke en weke aan die gang is om die ding aan die gang te kry. Dan is daar natuurlik borge. Standard Bank is een van ons groot borge wat ons weer ondersteun. Gondwana, Old Haven List, Puma Service Stations, hulle het ook pryse gesponsor vir die loetjies. So jy kan ook petrol wen as jy nie die kar wil wen nie. So daar is 'n klomp goed wat jy kan wen. Klomp goed is en daar's waardevolle goed is. Wie gaan nou nie graag vir 'n naweek ergens heen wil ry? Ja. Sonder om te kostes te hê. En Standard Bank het gesê, Puma het ek gesê, ja, en Old Haven List. Ja, en Gondwana, ja. En daar is natuurlik nog 'n klompie ander mense en met die breweries wat die tent opgesit het. Ja. Banke en alles en ja, dit gaan 'n fees van 'n dag wees. Ja, verseker, Joep stuur 'n boodskap, hy sê koop Dirkas, koop Joep. Ek gaan jou bel na die show en dan praat ek en jy. Onthou ek het nou 2 getuies, ek het vir Chef Terry en ek het vir Eric hierso. En Johan Kotse, kyk Johan, baie welkom, baie dankie dat julle ingeskakel het. Onthou hierdie program as hy klaar is bly op Facebook en ons koffie in sy afwesigheid sê ek maar net baie dankie. Hulle moet veilig ry. Hulle is op pad kus toe. Ek tog hy's nog in die bed. Nee, ek dink hy het my met 'n slapriem gevang. Hy het sê hulle wil vroeg ry. Wat hy eintlik gesê het, hy wil vroeg bly en dan later ry. Of hy ry met 'n kombi en hy lê agter 'n kombi en ook maar, want hulle het weer plan. Hulle het weer planne. In elk geval wat ook al hulle doen, hulle moet dit geniet. Die program gaan ook op YouTube.
en baie dankie vir die van julle wat saamgesels. Erik, ek sê vir julle sterkte. Ons sê baie Vir die dag. dankie vir die moontlikheid om ons Ja, klip 'n bietjie bekend te stel en ja, asseblief, as daar enige vrae is of so iets, gaan op die web oldwheelers.com. ja. Kyk daar, telefoonnommers is daar, al die inligting is daar en ja. Ja, weet jy wat Erik, die ander ding wat ons graag doen met InfoStream, is sekere organisasies, ons doen dit met die SPCA, ons doen dit met die kankervereniging, Old Wheelers. Ek dink ek kan namens my en Kaffie sê dat julle is altyd welkom met as julle interessante inligting het of spesiale dae om ons te kontak en te kom gesels. InfoStream is 'n forum waar mense kan deelneem, Namibiërs kan deelneem. En sekere organisasies het nie altyd die finansiële bystand nie om dit te kan betaal nie. Daar's ouens wat adverteer, daar's ouens wat betaal en dit is so. Maar van Old Wheelers se kant af omdat so 'n pragtige gebaar is julle welkom hier by En ons. ons is 'n non-profit organisasie. Ja, natuurlik. So Gaan vir niemand anders nie. O ja, en asseblief, ons kliphuis is oop vir die publiek. Saterdag is ook die museum vanaf 11 tot 2 uur. Ja. Ons het 'n lieflike museum, daar's op die oomblik 32 voertuie Ja. en 'n klompie motorfietsse en fietsse. En ons maar in die museum gaan kyk, gaan kyk. Goed, ek sê vir jou duisend dankies. Ons sê baie Sterkte vir julle dag. En dan sien ons môre. En ons sien definitief môre. Goed, kom ons vat gou nog 'n advertensietjie en dan gesels ons met chef Terry. Baie goed. Daar's hy. Chef Terry, daar's ons. Daar's ons op die bank vanoggend. Baie dankie dat jy sommer ingestaan het as ons tegniese adviseur vanoggend. Want ons het om een of ander rede daai apparaatjie, maar ons het nou agtergekom die batterye is hier en daar is so 'n bietjie van 'n probleem. Ja, want dis 'n plesier. I mean, dis ons besigheid. Ons as ons kan uithelp in 'n ander afdeling, dan doen ons dit. Dis hoekom jy chef is. Jy sê kom jy chef is. Perry Souden is baie bekker vanoggend. Hy sê iemand moet oplet in die klas. Ek weet nie wat ek is of Kaffie is nie, maar die maak nie saak wie dit is nie. Ek wil net gou chef Terry voor ons kos gesels. Wil ek net gou genoem dat die kampvrede ding, hulle het 'n klomp aktiwiteite aan die gang môre. Ek hoor so. Dis regtig 'n dag van vermaak. Dit klink soos baie pret. Vroegoggend 'n klomp goed daar. Ja. Ek weet dit is bietjie moeilik om te lees, maar gaan kyk gerus op hulle Facebook bladsy. Hulle het op hulle Facebook bladsy Kampvrede blad is al daai inligting beskikbaar en nog 'n klomp meer. So En hulle kampe staande is baie mooi uitgerig en ja, dis 'n baie lekker plek om te gaan ontspan. verseker. So daar is 'n klomp goed aan die gang. Julle moet gaan kyk, gaan maak 'n draai daar. Ek weet almal sê daar's te veel goed, jy weet. Ek weet Handelbaar Quentin het gesê hy wil graag vanoggend gou kom gesels. En toe wat gebeur is toe word hulle oorval met mense wat goed moet kom aflewer. Instead dat hulle toe in die middag kom, het hulle toe nou vanoggend daar opgedaag. So ek wys gou vir julle net hulle program. Daar's hulle program ook 'n dag vol fees. So hierdie naweek in Windhoek is propvol met Absoluut. goedes wat jy kan doen. Absoluut. Daar's geen rede wat jy kan by die huis sit en sê daar's niks aan nie. Nee. So Handelbaar begin al 10:00 môreoggend tot en met 11:00, soos jy kan sien, daar het julle dit inligting vir die van julle wat 'n draai wil gaan maak. Daar is ongelukkig by Handelbaar het beperkte spasie. Hulle het nie net die wêreld se plek nie. So
maak moeite of 'n afspraak of sorg dat jy vroegerig daar is. Chef Terry, baie dankie. Dis 'n Vrydag, lekker Vrydagoggend. Vrydag is altyd lekker. Dit is so. Dit is regtig waar so. So ek het nou nie vanoggend gereël vir 'n koue bier nie. Maar ek het wel vir jou gevra dat ons bietjie gesels oor ons het nou baie voorbereidings gehad. Ja. En ons het gepraat gister oor restaurante en plekke in Windhoek waar die bediening veral van vleis tekort skiet. Daar's baie, and that it happens for a number of reasons. It could be that the meat supplied isn't of the right quality. The person checking it doesn't know what to look for. Could be the person who's cutting it in the kitchen is not cutting it correctly, or hasn't been trained to cut it correctly. And then my pet hate is a microwave. Hoekom? Especially in a restaurant. Verduidelik bietjie vir ons, wat is dit? A lot of businesses, you've got enough stock, but some of it is frozen. Yeah. Staff they're not prepared for the evening rush. They take a steak out of the freezer, throw it into the microwave, and they nuke it to defrost it before they put it on the grill. But they don't use the settings correctly, so the steak is cooked, but it hasn't even finished defrosting. You put it on the grill, it dries out, it's tough, it's overcooked, it's there's, like I said, that's one of the reasons. And it just adds up, it builds up, and if you have more than one situation in that happening, then you have a disastrous evening. You have a terrible meal. Kom ons vat die teorie, die beginsel wat jy nou het. Kom ons vat dit huis toe. Ons vat nou dit wat jy nou net gesê het en ons gaan nou huis toe daarmee. Ek het vriende, familie wat vanaand kom eet. Ek het gesê kom ons braai en ek besluit ek gaan 'n lekker rampsteak maak, maar dit is gevries. Ek het nou 'n vroegmiddag eers besluit dit gaan gebeur. Met ander woorde, ek gaan eers by die huis kom 4:00, 5:00 en dan gaan ek dit ontdooi. Kom ons praat gou deur hierdie hele situasie. Wat gebeur waar en wat is die situasie vandat daai vleis is nou in die vrieskas kliphard gevries, maar ek wil hom 6:00 vanaand op die kolle sit. Dis 'n tamaleki daai, né? Is dit? Want as jy wil, if you want your meat, your steak, your rump steak to be the best quality, or the quality that it was when you bought it, then you need to have taken it out between 24 and 48 hours. And in its original packaging, in a tray or a container, at the bottom of the fridge, so that it doesn't drip onto anything else, and let it defrost naturally. So wat Terry sê is beplanning. Beplanning is baie belangrik. Okay. Die rede ek sê dit so is, as jy wil hom vinnig ontdooi. Jy gooi hom in die wasbak, jy tap warm water bo op hom. Nou, eerstens, that's where the bacteria can move around freely, because the water is constantly in motion. So your bacteria spreads. Okay. You then have bacteria that's in the air, in the water, it gets onto the meat. Bacteria that's naturally found in and on meat and in water is then transferred to the basin that you're using. You don't clean it properly. You put lettuce in there to wash. You've got that bacteria on your lettuce. So cross-contamination can destroy your entire evening. As daai vleis gevacuum pack is, sê jy vir my jy vat daai vacuum pack net so, jy maak hom nie oop nie en jy sit hom dan eenkant oornag. Dat hy spontaan ontdooi. Hy ontdooi. You see, the fridge is warmer than the freezer. The freezer should be operating at around -18, and your fridge is operating at around 2-3 degrees. So it is going to naturally defrost. And it's going to be a slower process, so you're not losing all that moisture that's in the meat through the quick defrosting process of either microwaving it or putting it in the sun is another one that people do, which is also quite dangerous, because then your meat... Is dit so? Want ek het al baie mense gesê, vat hierdie gevriesde hoender en gaan sit hom buite in die son. Okay, pests like flies, beetles, insects, they can then come into contact with that product that you're defrosting. And the sun, the natural environment is
our average temperatures are in the high 30s, Yeah. up to the 40s, Yeah. and the bacteria's growth prime temperature zone Ja. is around body temperature, Yeah. 36.5, 37, 38, 39 degrees. So your any bacteria that is in that meat Yeah. that's been dormant because it's been in the freezer is now active. It's now at the right temperature, and it multiplies exponentially at a much faster rate than at a temperature that a fridge operates at. Ek hoor wat jy sê. So your risk of bacterial contamination of your food is that greatly increased, and you won't pick it up because you don't have the smell yet, you don't have the slimy textures yet, but the count is there that could become a problem for somebody. 'n Probleem. Ja. Ons kyk gou hierso Dewald Jooste, baie dankie jy kyk. Pierre Souden sê my ondervinding is dat die betrokke chef die vleis dalk reg gaar maak, maar as jy dit medium of medium to rare wil hê op jou tafel, lê dit te lank onder die ligte voor die water voor die waiter dit kom haal en vir jou bring. Steaks kook nog vir amper 10 minute nadat van die hitte afgehaal is. So dis hoekom die steaks gaar by jou tafel opdaag. What we do at Silver Spoon, when we're teaching our students to cook meat to specific temperatures, we cook it slightly under. Ja. Because we teach them that once the meat is cooked, you need to rest it first. Ja. And you rest it for a minimum of half the time that it cooked. So if you have a steak that say medium rare, and it's a good 2.5 centimeters, and it took 4 minutes on the one side and another 3 minutes on the second side, you need to rest it for at least 4 minutes, So or 3.5 to 4 minutes. Ja, so jy kompenseer eintlik vir die feit dat Ja. as jy dit medium wil hê, moet dit nie medium maak en dan sit om te rest nie. Dan gaan hy net nog harder word. That's why we also teach about temperatures. Use a thermometer to get it to the right temperature. Okay. Because what happens is the meat tightens up as it cooks. Yeah. So you've got this intense heat, it sears, it tightens up, but you don't want to lose that moisture. So if you serve it straight away or you cut it straight away, all of those juices are going to leach out of your steak onto the plate. It's going to look like a mess. So if you rest it for 10 minutes Yeah. or 3 minutes or 4 minutes, you allow the the muscle to actually relax again, and it just reabsorbs that moisture, and then you don't have an over juicy bloody steak on your plate. You've got this perfectly cooked steak, and it's succulent, it's juicy, it's not dried out, and it's not overcooked. So dit is die moeite werd om dalk te belê in 'n metertjie wat jou hitte A kan digital bepaal. thermometer, and I mean they're relatively cheap. You can That's baie get good quality ones for under $500. Ja, baie And baie it's a fantastic investment. Ja, ek dink selfs vir die ouens by die huis ook. In my argument is dat vleis het verskriklik duur geraak. Yeah, Jy, and jy kan dit nie meer daarmee mors. and you can't afford to overcook it or undercook it or prepare it incorrectly. Ek gaan gou-gou advertensie vat en as ons terugkom, kan ons gesels oor die metodes van ontdooi. Pierre Souden sê as jy water wil gebruik om iets te laat ontdooi, onthou dat enige gevriesde vleis, selfs hoender, ontdooi vinniger in koue water as warm water. So ons wil graag hoor wat sê die chef. Daar's een vir jou vir Terry, maar kom ons kyk gou na die advertensie, dan gesels ons daar. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today. Hy omskep 'n micro-environment waar hy kan ontplof. Nou ons gaan nie aan Pierre, baie dankie. Hy stem ook saam. Hy sê vir ontdooi van vrieskas na yskas toe. So Pierre, baie dankie. Chef Terry stem saam, maar nou sê Terry 'n interessante ding. As jy vleis wat gevries is, ontdooi en jy gebruik kookwater of warm water. Wat gebeur is die water is kokend of dit is amper op kookpunt. So hy begin die buitekant van die vleis of van die produk te kook. Ja.
maar die binnekant is nog gevries. Ja. En die binnekant omskep 'n micro-environment waar bakterieë kan ontplof. En hy kan wild gaan en versprei. En dan is jou produk is in gevaar van bacterial infection. Ja. En die buitekant is so te sê gaar, maar die binnekant is nog gevries. So dis 'n probleem met warm water. Koue water, as jy moet, is 'n beter opsie, maar dit bly nog steeds die feit dat daar's baie risiko's met cross-contamination, bacterial growth, want hy is buite. Hy's nie in 'n Ek verstaan. 'n yskas wat toe is en hy's op 'n konstant temperatuur. Ja. Die bak water is buite. Dis in Ja. die warm kombuis. Die kombuis is 36, 37 degrees Celsius. So daar's baie risiko's. So Ek gaan ons gaan nog gesels. Baie dankie vir die van julle wat saamgesels. Dis wonderlik vandag. Al is Kaffie nie hier is nie. hy mis uit. Hy mis uit. Hy mis uit, maar as hy by die huis is moet hy notas maak. Julle is altyd welkom om saam met ons te gesels of julle inbel vir ons video stuur, foto stuur. InfoStream is die plek waar ons gesels. Daar's ons weer terug. Baie dankie InfoStream Namibia. Chef Terry, ek het nog 'n vraag. En die vraag is dood eenvoudig dat baie keer vries mense, kom ons praat oor wildsvleis. Of ramp. Ja, weet, dit kan enige vleis wees. Ja, jy het nou 'n lekker rampstuk gekoop. Jy koop hom so. Maar nou is dit net 2 mensies en jy wil net 'n gedeelte daarvan gebruik. Jy het dit nou gevries. En hier is my vraag. Ek het dit al 'n paar keer beleef en dis my dilemma. Ek het hier pragtige 'n stuk ramp. Kan ek dit ontvries en weer vries want ek wil net 'n gedeelte gebruik. Hoe maak ek of moet ek hom as hy gevries is sny terwyl hy gevries is? Hoe gaan ek te werk om daai vleis nie te bederf nie, maar ek wil ook nie dit te veel daarvan gebruik nie. Yeah. The best thing to do is when you buy that whole piece of rump or sirloin or fillet or portion it while it's as soon as you get it from the butcher. Yeah, okay. So it's beautifully vacuum packed. Yeah. What I do is we often buy either a whole rump or a whole sirloin. I put it at the bottom of the fridge and I leave it there for another week, 7, 10 days, so that it can mature. Okay. Then I open the packet, we portion it, use what we need to use for the evening, and the rest we pack into packets that are the right size for the family. 2 steaks, 4 steaks, 6 steaks, and then freeze it. So that you just have to take out. Because what happens is when you freeze the meat, you then take it out, you defrost it. Most families won't use the right method. It'll be quickly in the microwave or quickly in the sink, in water. You then slice what you need. But this whole process, there is a development of bacteria that you cannot control. You then freeze it, that bacteria goes dormant. When you take it out again and you defrost it again, they carry on growing. So every time you freeze it, defrost it, freeze it, and defrost it, you are putting yourself more at risk. Ja, ek hoor wat jy sê. Maak perfek sin as jy dan in groot formaat vleise koop. Maak seker dat jy dit sny en ek wil net gou vra en ek weet dit klink baie simpel, maar ek vra dit omdat ek graag ook wil weet is in watse pakkies moet jy dit sit? Jy kry Ziploc pakkies, dan kry jy gewone plastiek sakkies, uit so 'n tipe van 'n koevertjie. My probleem is as jy hom dan uithaal of kom ek vra jou die vraag, wat een is die beter een? Look, any form of packaging that will prevent the meat from becoming freezer burnt, contaminating, because also, I mean, the freezer gives off a chemical smell that infects the meat as well, or fish, or whatever it is that you've frozen.
if it's not sealed properly. So Ziploc bags are great because you can zip it almost closed, and then you squeeze out the last bit of air and you zip it closed. They work quite well. If you're using plastic bags that don't have a zip seal or don't seal themselves, then fold it nicely and seal it with a broad piece of tape. So that you prevent the light, air from getting in, you prevent that freezer burn from happening. So basically, I mean, a lot of people have got these little Verimark vacuum machines. And you can use that. I mean, that also works well. So your choice of packaging is up to you, what you feel works for you. I like the plastic bag with the tape because then on the tape I can actually write what it is and date it. So that I know which one to use first, which one to use not. Baie goed. Ons moet op 'n stadium gesels, hoe lank kan jy vleis gevries hou? Mense sê man, ek het nog wildsvleis van verlede jaar. Jy weet wat in my vrieskas is, ek moet dit net gaan uithaal daaronder. Ons moet daaroor gesels. Rule of thumb is 3 to 6 months. That's it. Dan moet jy weggooi. Then you can use it, continue using it after that point, but the quality is going to deteriorate because it is so long in a frozen state. Chef Teddy, wat ek gaan doen is ek moet net gou die aktiwiteite wil ek net gou herhaal. Dankie meneer Souden, baie dankie. Hy sê my aanbod van steakbraai vir Dirkas en Duitser staan nog. Julle twee moet net tyd maak, dan maak ek vir julle die beste steak op my Himalayan soutklip. Daar sê. Ken jy dit? Ek ken hom, ja. Is dit? En werk dit? Dit werk. Dit werk. Okay. Julle kan by Hannes se broer hoor hoe daai werk. Okay, ons sal vir Fritz Kaufman vra, maar ek dink meneer Souden, ons gaan daai braai doen as ons regstreeks daar van jou af uitsaai. Teddy, moenie weggaan nie. Ek wil net gou weer hierdie herhaal en dan wil ons gou praat oor daai vleis is ontvries, hy het natuurlik ontdooi en jy kan enigiets kies wat jy wil bespreek. Kom ons vat 'n lekker rampsteak en die voorbereiding voordat hy vuur toe gaan. Dis dood. Ons is nou terug. Ons kyk net gou wat ons hier het. Onthou Kamp Vrede. Lekker fees daar Saterdag. Julle kan gaan kamp sommer vanmiddag al bly oor Saterdag aand. Hulle het 'n vol program. Maak 'n naweek daarvan. Ja, nog kuier tot Sondag. Sondag laatmiddag dan kom julle terug. Dan natuurlik daar by die Handelbar. Hulle aktiwiteite begin ook daar. Hekke maak môreoggend 10:00 oop tot en met 11:00. Daar's 'n paar aktiwiteite vir die manne wat 'n bietjie braaf is. Ja, ek sien dit. Tire hurling, barrel roll, trekreis, beer holding, beer drinking. Ja, daar's 'n paar van ons wat dit. Ek dink ons moet daar inskryf. Ons gaan inskryf. En dan natuurlik Altwieler se dag. Hulle is ook môre ook van 10:00 af. Ek moet sê ek was een keer vir een van die Altwieler days. And it was fantastic. It was an absolutely wonderful experience. Dit is baie interessant wat jy sien. Om deur te loop en al die karre te kyk en dit is baie lekker. Weet jy en die een fout van daai engine, jy weet dis nog net so 'n stuk yster en 'n paar drade en dis dit 'n carburetor. So daar's al die aktiwiteite van die naweek. Nou gou Chef Teddy, ons het nog tyd oor. Ek sal boodskapies check. Kom ons praat gou hierdie vleis ons gaan ons rampstuk. Ja, kom ons vat 'n rampie. Okay. Dis 'n lekker stuk vleis. Vandat hy nou ontdooi is. Hy het dan natuurlik ontdooi oornag omdat jy beplan het. Kom ons vat hom 4 praat met ons. Wat lekker is om te doen is jy kan hom in 'n bietjie olyfolie lê. Ja. Dis nou nadat hy ontdooi is. Nadat hy ontdooi is. Okay. Die olyfolie maak dit toe. So daar's nie there's no oxygen and there's no bacterial that can get into it. Okay. So it creates a safe environment for them. Yeah. And you can put it in the fridge until you're ready. Then what you do is you just wipe off that oil. Hoe lank om hom by so jy sê moet hy so lê? Hy kan so tot 6 ure voor die tyd. Okay. Ja. Okay. And my personal preference is you spice it just before it goes onto the coals. Okay. I know people say, look, it doesn't really matter. I do find that you tend to have a lot of moisture loss if you season your meat too early, especially if it's a spice, a shop-bought spice that's got a lot of sodium, glutamate, MSG, preservatives, anti-caking agents. All that it does tend to dry out your steak a little bit. So, if you're using your preference of spice blend or whatever, then
just before it goes on the coals or in the pan, skillet pan, grilled, whatever. And I spice it on one side. When I put it onto the coals, I put the spice side down, I spice the second side. And you cook it like that. Some people prefer to put the seasoning on after they've cooked the steaks. And then you can also do it 5 minutes before if you want. But I generally find that your spice your steak cooks better with the spice just before. It doesn't dry out the outer edge of the steak as well, so you don't have that moisture and you're dripping as you're trying to put the steaks onto the grill. But the other day we had that fantastic steak at Koos. In the oil and the coke and the spices, and it was fantastic. Yeah. So again, it all goes, it all revolves around personal choice and flavors. Correct, correct. I love it simple, bit of coriander, bit of salt and pepper, and yeah, that's fantastic. Ja. But I've also spiced steaks with biltong spice. Ja, ek wou nou gevra het, want ek is baie lief vir wat nie altyd beskikbaar is nie, maar jy kry dit is woestersous spice. Dis baie lekker. Ja, jy kry 'n donker bruin een. Hy's geneig om so 'n bietjie te klok. As jy die proppie oopgemaak het, dan kry jy 'n ligter een. Yeah, the dark one is the better one. Yeah, it's basically once they've made the Worcester sauce. Ja. So it's the onions and garlic and the molasses and whatnot that's basically dried out and turned into a spice rub. So it's fantastic. Rampsteak. Hier's altyd die strypunt by 'n vuur. Baie warm kole of matige kole. Hoe gaan jy te werk? Van die chef's perspectief. Start with high heat. Yeah. So you sear the steak so that you get retain the moisture in the steak. Yeah. And if you're cooking rare, medium rare, high heat, and you're done, because it'll take maximum 4 to 5 minutes to cook On elke kant. on each side. Ja. And then, if you want, you can put it on the fat over the slightly cooler side of the braai or the coals, so that you can render down that fat, and you get a better. You don't get that blubby, fatty. Fat, yeah. You can actually cook out the fat without it becoming overly burnt and your steaks overcooked. So I always put it on the fat side for a bit, either before I start, and then over the high heat, or afterwards, and just let it rest there. Yeah. While it's resting, it's actually cooking the fat out. If you're cooking medium or medium well, again, put it on the fat side, renders down some of that fat, put it on a high heat, seal it, and then move it over to a not so high heat, a bit cooler, and let it cook through until you get to the temperature that you want. Hier's en Joepie stem saam. Hy sê kole en ek aanvaar hy praat van kole. Hy sê hot as shit. So ek stem saam. Gerrit Steenkamp, baie dankie dat jy saamgesels. Hy kyk vanoggend. Dis great. So daar het ons dit. So jy sê warm kole en draai. Ek wil net gou vir jou en Joep Nel en vir Pierre Soud en julle braaimeesters. Ek gaan net skuif na ribeye toe. Ek het nie 'n ander voorbeeld nie. Ribeye is fantastic. Ja, maar ek was geneig omdat daar baie vet aan was. Ja. Om altyd die vet af te sny. Nee. En toe het iemand vir my gesê, moet dit nie doen nie. Nee. Maak dit verduidelik gou daai gedeelte. Okay. The ribeye is it's a fantastic cut because it's got intermuscular fat. Ja. Rump and sirloin, your fat is on the outside. Ja. Now that's where the cholesterol lies. Okay. That's the bad fat. The ribeyes and marbled cuts of meat where you've got intermuscular fat, that keeps your meat moist. Okay. So you don't want to take away that moisture, and that's where the flavor lies. That's why ribeye is so popular now, is because of the amount of fat that's inside it, and that's where you create your flavor profiles. So jy sê ons vat hom met dit, maak hom gaar, en as jy of die persoon wat dit dan eet dit nie wil hê nie, dan kan ons daarvan baie van daai vet kook weg. Ja. En hy hou die vleis sappig. Ja. So daar is 'n bietjie sinew of siening wat binne-in is. Ja. En dit kan jy een kant sit, maar die vet is amper weggekook. Ja. Well, if you're cooking medium or medium well, if you eat the steak the way I eat it,
a good vet should be able to rescue him. Ja, lekker. Ek hoor wat jy sê. Gerrit Steenkamp sê gooi hom op net soos wat hy is. Hy is, ja. Soos wat hulle naked en vry doen. Ja. Vat hom net so en gooi hom op. Baie dankie Gerrit, ek stem saam. Blykbaar 'n ander wenner. En Pierre Souden wil graag dink ek ook jou opinie hoor. Hy praat van skaapstert vet is ook 'n wenner. That is. Okay? That is. Look, it's got that's where your flavor comes from. Yeah. So if you, I mean, whenever we do stews and potjies, Yeah. there's always a couple of sheep's tails in there because the fat gives that flavor. It cooks down, it renders down, it keeps the meat nice and moist, and it just adds flavor to the dishes. Yeah. So that's where, like I said, that's where your flavor comes from. It comes from the fat, not from the muscle, not from the meat itself. As jy dit wil afsny, sny dan later af. Ja. Jy weet, Ja. dit is makliker om dit so te doen. En ek dink ek het nou ietsie geleer want ek was altyd geneig geweest om bietjie van die vet net af te sny. Behalwe as jy nou choppies braai en alles redelik vetterig om die vet net deur te sny dat hy nie opkrul as jy hom braai nie. Actually, it's not the fat. It's the sinew underneath that The layer seening. of fat. Die Okay. seening moet gesny word. Ja. So jy basies jy moet net deur die vet en die seening sny, nie die vleis nie. En dan krimp hy nie so erg nie en curl. Want daai ja. wat hy opkrul het by altyd gepla. En met chops, jy moet eintlik die chops moet op die vetjie lê, Ja. op 'n matige hitte, Ja. dat hulle kan baie van daai vet kan So uitkook. jy draai hom eintlik maar op die Jy kant. as draai jy hom kan. op sy kant. Ja. Want dis dieselfde ding. Ons hou van 'n crispy stuk vet op ons chops. Ja. Maar ons kry dit nie reg nie as ons net op die vleis en lê hom plat op die grid. So laat hy staan. Daai vetjie 'n bietjie afkook op 'n matige hitte en dan maak hom klaar op die warm kole. Op die warm kole. Dan vlam hy nie so baie nie en hy kry daai smaak van die vet en hy het 'n lekker crispy buitekant. Ja, baie lekker, baie lekker. Dis my mond water. Ek dink 'n klomp van julle gaan die naweek definitief braai. Ek weet Joep gaan braai. Gerrit, ek hoop jy gaan ook braai en Pierre Souden dink ek gaan definitief braai as hy nie klaar braai nie, want hy braai gewoonlik sommer Vrydag. Ons braai môre. Ek gaan vanaand braai. So onthou julle net daar's 'n klomp aktiwiteite weer eens by Kamp Vrede. 'n Lekker groot vol program daarsom en dan handelbaar ook môre en dan vir die van julle wat nuuskierig is en of sommer net lus is om vinnig 'n koue bier te gaan drink, gaan julle soontoe. En voor ons vir chef Terry sê sterkte en 'n mooi naweek. Hoe maak jy kajings? Sê Nou maar. praat jy my taal. Sê maar. Ek is Engels, maar ek vrek oor 'n kai. Verduidelik hom vir ons. Die vetjies moet mooi gesny word. Ja. En die sienings en alles die vleis so min soos moontlik op hê. En op 'n baie lae hitte. Jy moet eers daai vet uitbraai. Maar wat gooi jy op die vet om dit Jy kan 'n bietjie sout. Ja. Jy kan 'n bietjie sout opgooi. En braai hom stadig dat al die vet uitkook. Ja. Gooi daai vet af en hoe meer jy hom afgooi, ek gooi hom af, Ja. want en dan braai ek hom weer. Maar daar's baie mense wat dit kook binne in die vet. Okay. Maar jy kan nie die pan kan nie te warm wees. Maar jy gooi nie olie in en dan die vet op nie. Nee. Dis daai vetjies. Net die vetjies van die kajings. Ja. En jy kook hom tot hy lekker crispy is. Ja. En dan kan jy hom uithaal op Maar papier sit en stadiger. bietjie sout. Hy moet stadig wees want anders brand die vet En dan word hy so en hy bitter. word bitter en hy's glad nie lekker nie. Ja. Maar met 'n bakpap, Daai julle. Dit was goed te sien Terry, baie dankie. Duisend dankies vir almal vir julle wat gekyk het en die boodskapies wat ingekom het. As julle die program weer wil gaan kyk op Facebook, op InfoStream Facebook page, andersins gaan hy hou ons hom maar altyd daar op YouTube. Duisend dankies, onthou net almal van julle. Dit sluit nou Gerrit, Joep, almal van julle die hele lot en Hannes Kaufman, meneer Kaufman, julle is welkom om hier te kom gesels. Dit is kom InfoStream is 'n lekker praatprogram. Ons is een van die dae as ons weer buitekant.
Ons sien uit om deel te wees van die Oktoberfees. Ons gaan 'n bietjie daarvan SKW af uitsaai. Dit gaan groot wees. Ja, nee, hierdie jaar groot wees. Mense is uitgehonger vir daai. Ek dink so, en dis 'n 2-3 dae se fees, jy weet. So ons het ook groot gesprekke wat volgende week gaan gebeur in terme van maatskappye wat graag wil hê ons moet by hulle gaan kuier, so ons sien uit daarna. Intussen die naweek is baie besig. Die hele maand is baie Die besig. maand, die hele Oktober maand is bietjie van 'n mal maand. Ons het groot planne, Chef Teddy, en ek wil gou daaroor gesels as Joep hulle nog kyk. Veral Joep, Nel en Pierre Souden. Ons gaan so 'n braai madness hê. Dit klink pret. Braai madness. Ons soek nog net die regte venue. Maar dit gaan so werk, jy kan spanne inskryf. Maar jy mag geen tradisionele braai goed gebruik nie. Ek hou van dit. Jy mag nie 'n rooster, roosters gaan nie toegelaat word nie. Swart potte gaan nie toegelaat word nie. Okay. Maar daar's baie ander alternatiewe. Daar is. Nou sê een ou vir my nou, hoe bedoel meneer nou? Ek sê vir hom, jy kan mos 'n ribbetjie maak, jy het mos nie 'n rooster nodig nie. En toe sê ek vir hom, maar ek het vir jou 'n plan. Gaan kry vir jou 'n hooi vurk. 'n Vurk met daai lang tande. Want jy kan nou wors daar omsit om daai tande. Jy kan vir jou stokbrood maak. Ons het vroeër jare 'n stok ingedruk met deeg. Jy kan selfs 'n ribbe op dit gaar maak. Ek het al ontbyt op 'n vuur gemaak op 'n graaf. Daar praat jy nou nog 'n ding, jy weet. So dis 'n lekker ding. Die wieldop van 'n kar is baie handig. 'n Koffieblik kan gebruik word. Maar nie jou vrou se spawiel. Daar's hy. Joep Nelsie silly season begin. Joep, kry jou planne reg. Ek gaan jou inskryf. Definitief. Pierre sê dis ek is daar. Is ons twee die bewoordelaars. Die man is in en ek sien nou vir julle. Hierdie braai storie. Dis nie 'n tradisionele braai of 'n potjie kos kompetisie nie. Ek sien nou vir julle. Die manne gaan hier stoei. Daar gaan vuis geslaan word. Want hierdie ding gaan oor, jy kan enigiets maak. Ja. Maar dit gaan oor hoe oorspronklik jy is. En ons sal sorg, InfoStream sal sorg dat daar lekker vetpryse vir ieder en elke is. So ons gaan dit aankondig een van die dae. En vir die van julle wat kyk en luister en met pelle praat, balletjies, ek het vir balletjies toe, balletjies hier kom sit, Dirk het hier gesit en gesels, Christian, Liebenberg het hier gesit, die manne sê, ons is reg, ons gaan julle verras, met 'n paar planne, wat julle nog nie aan gedink het nie, en dis waaroor dit gaan, so kom ons mik daarvoor, ons gaan 'n gepaste datum kry, wat almal by die huis is. Ja. Jy weet, want almal is besig die volgende paar naweke, maar ons sal met die ouens wat wil inskryf, sal ons praat en sê, watter naweek pas julle dit? Ons kan dit dalk in November maand doen. Lekker geesbou vir Desember. Ja. En Chef Teddy, ja. praat van kompetisies. Ons het 'n kompetisie op die 26ste en die 27ste. Julle het Die Indonesian Culinary Indonesian Culinary Competition. So as jy hou van spice en 'n bietjie iets anders om te doen, dan kyk op Silver Spoon se Facebook page. En ons moet volgende week en die week daarna nader aan die tyd moet ons dit promoveer dat ons al hoe meer inligting kry. Baie dankie. Jy het nou net vir my eintlik herinner daaraan. Ja, so ons sien uit daarna. Goed. Iets anders. Almal vir julle, ek wens ons kan nog lank gesels. En nou ja, een van die dae is ons dalk 2 ure aan die uitsaai. Dan gaan ons dalk begin soek na nog aanbieders. En ons gaan net hierdie InfoStream lekker bou. Mooi ry vir almal van julle. Wees veilig. Kom terug. Geniet julle naweek. Wees baie lief vir mekaar. Stuur vir ons foto's maandag. Kom gesels saam maandag oor wat jy die naweek ervaar het. Klein video-opnametjies kan julle ook vir ons stuur as jy iets spesifiek ervaar het. Het sy 'n kampvuur, het sy by een van die feeste en julle kan mekaar ook 'n onderhoud met mekaar ook doen. Ek dink nou sommer aan Joep. Gee vir Anita die kamera en dan berei jy ietsie voor haar waar julle kamp vir die naweek. Pierre Souden staan voor die kamera vir 'n slag. Ja, word aanbieders in julle eie reg en dan praat vir my Pierre Souden top aanbieder. Goed, begin oefen. Maak Pierre daar waar julle sommer nou braai kry jou kollega dat hy 'n opnametjie maak van jou vleis. Begin dit doen. Dis presies waarna toe ons beweeg. Ek sê vir jou sterkte, miskien kry ons by Old Wheelers of by een van die plekkies. Ja, ek verseker ons sal mekaar raakloop. Verseker.
Iewes in die dorp. Ja. Daar's so baie aan. Baie dankie. So, Okay, julle. baie dankie. Goed vir almal van julle. Sterkte, mooi naweek. Lekker naweek. Wees lief vir mekaar, bye. Bye-bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.